Goeiemôre, liewe mede-Christen. Ons laaste oordenking die week kom uit Lukas 13 vers 1 tot 5. En Sondag se preektekst is Lukas 15 vers 1 tot 3 en 11 tot 31. Noodgedwonge het ek baie leringe, wondergeneesings en liefdesdade van Christus oorgeslaan. Alles dinge wat gebeur het tydens Jesus se uiters belangrike reis na Jerusalem, waar hy volkome verlossing vir die mensdom sou bewerk. As jy daarvoor tyd kan vind, wil ek aanbeveel dat jy oor die naweek, miskien vooral sonnaandmiddag, die hele reisverhaal lees, vanaf Lukas 9 vers 51 tot Lukas 19 vers 27. Dit sal vir jou baie lig bring en insig gee oor praktiese Christenskap. Vanoggend lees ons oor die belangrikheid van bekering tot Jesus die Messias en verlosser van die mensdom. Lukas 13 vers 1. Juist in daardie tyd het mense vir Jesus kon vertel van die Galileërs vir wie Pilatus laat doodmaak het waar hulle besig was om hulle offerdiere te slag. Dit was 'n gebeurtenis wat die hele land geskok het. Die Galileërs waarvan hier sprake was, was bekend vir opstand teen die Romeinse owerheid. En nou het hierdie Galileërs in die voorhof van die tempel geoffer. En daar het Pilatus hulle laat doodslaan, sodat hulle bloed met die bloed van die offerdiere vermeng geraak het. Jesus se reaksie op die nuus is soos volg, vers 2. Toe antwoord Jesus hulle, dink julle dat hierdie Galileërs groter sondaars was as al die ander Galileërs, omdat dit met hulle gebeur het? Die opvatting het bestaan, dat as daar iets slegs met mense gebeur, dit 'n bewys van straf deur die Here is, omdat hulle skuldig is aan iets. Jesus leer dit so uit, nee sê ek vir julle. Maar as julle nie ook bekeer nie, sal julle net soos hulle ook almal omgaan. Jesus bedoel dat die gebeurtenis 'n roepstem van God is. Almal moet tot inkeer kom en hulle bekeer. Dit beteken dat hulle Jesus as die Messias moet aanvaar. Solank as wat hulle dit nie doen nie en ander Messiasse wil navolg, wat hulle tot opstand teen die Romeine lei, soos die Galileërs soms gedoen het, sal hulle noodwendig ook deur die swaard sterf. En is presies wat later weer gebeur het. Nog 'n voorbeeld, vers 4. Of daardie 18 wat dood is, toe die toring van Siloam op hulle ineengestort het, dink julle dat hulle skuldiger was as al die ander inwoners van Jerusalem? Dus moenie vinger wys na ander, veral ander wat teëspoed het nie. Kyk wat sê Jesus, nee, ek sê vir julle, maar as julle nie bekeer nie, sal julle net soos hulle ook almal omkom. Besef jou eie skuld en kom tot bekering. Dit beteken, bekeer jou tot Christus, die ware Messias, wat jou deel maak van die koninkryk van God. Die apostel Petrus het later in die tempel in die pilaargang van Salomo dieselfde gesê, Handelinge 3 vers 19. Daarom bekeer julle en kom tot inkeer, dan sal God julle sondes uitwis en dan sal daar tye van verkwikking van die Here afkom. Die kern van praktiese Christenskap is om jou tot Christus te bekeer, hom aan te neem as jou verlosser en in 'n kind-vader verhouding met God te leef. Meer hieroor sonoggend, wanneer die boodskap kom uit Lukas 15, die gelykenis van die verlore seun volgens die ou vertaling, of die gelykenis van die pa en sy twee seuns, die 2020 vertaling, of anders gestel, die gelykenis van die vader met sy oop arms. Onthou, bekeer jou tot Jesus
en leven. Bekeer jou ook dagelijks. Kom ons bid saam. Heere, ons het gehoor. Duidelijk gehoor. Bekering. Bekering tot Jezus, die Seun, die Messias. Bekering tot U. Terugkeer. Om U kind te word en te bly. Dankie vir hierdie duidelike woord. En volgend kom ek opnuut na U en bekeer ek my. U is my verlosser, my saligmaker. U het my sonde tot niet gemaak en vergewe. Amen.